Baie welkom aan elkeen wat gekom het. Ek hoop julle voel baie welkom. Dit is vir ons lekker om hier so te hê. Nou, ek wil net so vinnig so 'n bietjie net terugvoer gee van ons uitreik hier op De Aar. Nou ons was vanoggend daar so by Laerskool De Aar gewees en 'n goeie geseënde geleentheid daar gehad om met die kindertjies ook die Evangelie te kon deel. En nou môre het ons by so gaan ons 'n bietjie by besighede 'n paar plekkies ook om. Ons gaan onder andere daar ietsie gaan deel by FS workshop by die slaghuis en dan later 10:00 is ons by Bosasa waar ons ook die woord gaan bedien. As jy asseblief vir ons ook vir daardie geleenthede sal bid, sal ons dit baie waardeer dat die Here sal kom werk en dat die Here daardie geleenthede sal kom seën. Dan Woensdag is ons by De Aar bande, ons is by die tronk waar ons ook die woord bedien, by die ouer tuis sonder sorge en dan donderdag by Speedway waar ons dan ook die woord sal bedien. So as jy vir ons sal bid, sal ons baie waardeer. Ons sal ook natuurlik deur die middag besig wees om mense te nooi na die dienste toe en bietjie van huis tot huis straat evangelisasie te doen. So as jy ook vir ons daarvoor sal bid, dat die Here regtig siele ook in hierdie dae sal kom red en mense lewens sal kom verander. Dan wil ek net gou vinnig onder die aandag bring. Jy sal gesien het daar agter op die is haar tafel met 'n paar goedjies op. Hierdie is 'n kindertraktaatjie, so ek kan vir julle vat, dit is verniet. En dit kan jy vir enige kind gee, selfs groot mense vind dit baie keer interessant. Is baie eenvoudig en 'n baie kragtige boodskapie wat hierso op is. Ja, waar die gawe en leer nie besef hulle hartjies vuil en hulle wonder hoe gaan hulle hartjies skoon kry. En hulle besef, maar Jesus se bloed, dit kan hulle hartjies skoon was. Dan sal jy gesien het daar sulke blaadjies daar agterop. Dit is blaadjies van ons Bybelskool. As jy dalk voel jy 'n roeping in die hart, jy wil graag vir die Here werk, miskien spesifiek in evangelisasie werk. Nie 'n pastoor of 'n predikant nie, maar jy wil graag evangelisasie werk doen. Jy wil uitgaan en siele gaan wen vir die Here Jesus, dan kan jy vir enige jong mense wat belangstel, is dit 'n baie goeie plek om na heen te gaan. Dan vanaf die boeke, ons het 'n paar boeke daar agter. Hier is kosbare boeke deur Tannie Jenny Daniel geskryf, is 'n gedigte, Just a Whisper, is gedigte en dan From My Heart to Yours is bietjie meer in 'n devotional geskryf en dan die Afrikaanse een, Hoop vir 'n mismoedige wêreld. Die Here het regtig vir die tannie groot talent gegee om kosbare geestelike waarhede in 'n digtelike manier ook op te vat. En daar was een keer 'n besigheidsman en hy het soveel seën ontvang uit hierdie gedigte wat die tannie geskryf het en hy het besluit hy gaan een van haar gedigte gaan in die koerant berig plaas. En hy plaas het toe, dat was daar in Natal gewees, iewers daar, en hy sê dit in die koerant, en die een dag is daar 'n vrou, en sy is op die punt om selfmoord te pleeg. Sy het die geweer reg daarso, en sy gaan haarself skiet. Sy is klaar met haar lewe, sy is in baie moeilike omstandighede gewees en so aan. En sy kyk so en sy sien maar hier so lê 'n koerant en haar oog vang daardie artikel, met daardie, net daardie gedig. En die Here kom praat so met daardie vrou. En sy sit die geweer neer. En sy kom kragtadig by die Here uit. En sy ontmoet die Here. So die Here eenvoudige gedig gebruik met kosbare waarhede. So die is regtig kan tot groot seën wees. Hulle is R50 elk. So as jy vir u enigeen van daardie wil aanskaf, is jy welkom. Dan die wonder van sy weer. Dit is getuienisse van die AEW oor die jare, hoe die Here gewerk het en ook die AEW gebruik het om siele by die Jesus uit te bring. Partykeer sal jy lag as jy die boek lees, en partykeer sal dit vir jou tot groot seën wees. Dit is baie interessant om ook dit te lees. Tweede laaste, die bruid van Christus, kosbare boekie. Hy gaan net vir dit mooi dink. Ek sal net gaan seker maak vir die prys. En dan die enetjie is R20. Dit is ons college se tydskrifie wat kwartaalliks uitkom. En
Ons sien daarso al die studente by ons Bybelskool, hulle skryf hulle getuienis hierso in, of verskillende getuienisse van wat die college vir hulle beteken, hoe hulle by die Here uitgekom het, en 'n paar goedjies. Dit is ook regtig baie interessant, sal vir groot seën wees. Dit was baie afkondigings. So, dit eers klaar met die afkondigings. Nou, ek wil graag vir u ook in hierdie aand kon vertel hoe die Here Jesus in my lewe kom werk het en hoe ek op 'n punt gekom het waar ek besef het dat ek die Here Jesus nodig en die Here in my lewe kom verander het. So ek het groot geword daar in Pretoria, Gauteng, staan ons so, GP staan ons vir Gangster Paradise. So ek kom van daai wêreld af en ja, my ouers is regtig baie lief vir die Here. En ons het ook tuisonderrig gehad en ek het 4 sissies. En ek so 2 ouer sissies, dan sit ek en dan het ek 2 jonger sissies. Ek so mooi in die middel. En elke oggend het my pa my en my sissies wakker gemaak en lees hy vir ons 'n stukkie uit die Bybel en dan bid hy saam met ons. En dan sou ons net prentjies gaan teken en aangaan met wat ons wil doen. En dan sou my pa verder alleen op sy een kant sou gegaan het op sy knie en hy sou so 'n lysie by hom gehad het en hy sou altyd weer daardie lysie bid. En keer op keer het ek ook gehoor dat my pa vir my bid dat die Here my siel sal kom red. En later in die dag het ons skool begin met die Bybel en in die aand was dit huisgodsdiens en baie keer so my pa vertel het ook hoe die Here in sy lewe gewerk het, hoe die Here sy siel kom red het. En ek onthou baie keer as my pa so vertel het, het dit my hart geroer en ek het besef maar ek kan nie dit ook vertel nie. Daar's leemte in my hart nog. En het die Here met my gepraat keer op keer, maar tot op 'n dag dat sy 9 jaar oud was. En toe besef ek op 'n dag dat hoewel ek in 'n Christenhuis groot geword het, is my hart nog steeds vol sonde. En mense van buite af het na my en my sissies gekyk en gesê, "Wow, kyk net hoe 'n wonderlike Christen kinders is hierdie." Hulle sit stil in die kerk, hulle luister na die tyd en hulle vir hulle ouers vertel wat die dominee gepreek het. Maar op die binne het ek geweet, daar's sonde, daar's kere wat ek ongehoorsaam was, daar's kere wat ek verkeerde dinge na gekyk het, wat ek verkeerde gedagtes gehad het, sondige gedagtes, en ek het geweet, met hierdie toestand kan ek nie voor die Here verskyn en ek het dit my geplan, ek het my besluit, maar ek gaan my lewe probeer verander. So ek het probeer om my Bybel elke oggend te lees, self op te staan en self stilte tyd te hou en te probeer om my lewe te verander. Maar dit het nie gewerk nie. Ek het agtergekom dat my lewe is soos 'n dop, en die buitekant mooi, maar die binnekant vrot. Dit is alles voorgee sonder die lewe van die Here in my hart. En tot op 'n dag waar ek vir 6 jaar hierdie wortelstryd gehad het in my binneste. En ek het baie keer vir die Here gevra om my te red, maar ek het nooit op 'n plek gekom waar ek besef het, maar net alleen die bloed van Jesus, sy bloed kan my al my sondes wegwas. Hy kan my nie maak. En ek het desperaat geword en ek het vir die Here gesê, Here, as U my kan verlos van my sondes, U my kan vrymaak, sal ek gaan en ek sal vir ander vertel van die Here. Ek sal vir hulle vertel wat U vir my gedoen het, dat U my vrygemaak het van een van die dinge wat so mee gesukkel was, daai vuil gedagtes. En ek het gesê, my Here, as U vir my vrymaak, sal ek vir ander gaan vertel. Ons het op pad na 'n AGS-konferensie en in die kar, in die kombi daar, so het ek by die een venstertjie gesit en ek het die gordyntjie aan my kop gesit en ek het tot die Here gebid en vir die Here gevra, Here, asseblief, kom red my siel, kom verander my. Die Here herinner my aan sy belofte in Johannes 6:37 waar Jesus sê, al wat die Vader my gee is om na my te kom en ek sal hom wat na my te kom nooit uitwerk nie. En ek het vir Here gesê, Here, ek vat die woord vandag. Ek weet ek is nie goed genoeg nie. Ek weet my trane, my gebede, my bekering, my berou kan nie verzoening bewerk vir my sonde nie.
net die bloed werk verzoening vir my sonde. En daar in die eenvoudige gebed dat die Here kon vertrou. En daardie dag het die Here my siel kom red. Daar het lewe in my hart gekom. Ek het oorwinning gekry van daardie dinge wat ek nie kon oorwin nie. En ek het geweet, die Here Jesus, hy is 'n werklikheid. Dis nie net godsdienst nie. Dis nie net praat oor die Here. Probeer maar net kerk toe gaan, alles doen nie. Nee, die Here Jesus, hy het waarlik my werk in my hart kom doen. En wil die vraag by jy los, het jy al daardie ontmoeting met Here gehad? As iemand vir jy vraag, lewe die Here Jesus? En sê, ja, ek weet die Here Jesus lewe, want hy lewe in my hart. Ek het die Here Jesus persoonlik aanvaar in my lewe. Daarom kan ek vir anders vertel. Baie dankie. Ek gaan eers oorgee aan Heinrich, en hy gaan ons die boodskap bring. Net so voordat ek vir ons die woord oopmaak en lees vir die Here op my hart gelê het, wil ek net graag vir ons open met 'n gebed. En ek vra terwyl ek bid, gebruik hierdie geleentheid. Vra vir die Here, wat is in my hart wat ek wegsteek vir U? Want hy sien alles, maar die Here sal homself nie op jou afforceer nie. So vra vir die Here asseblief, laat my hart oopgaan soos 'n blom voor U aangesig. En laat hy regtig kan sien wat hy binne wegkruip. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, baie, baie dankie vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie vir hierdie tyd. Dankie vir De Aar, wat se deure U vir ons oopgemaak het. Dankie dat ons 'n reeks dienste hier kan hou, maar Here, ons wil op U stem hoor en verwag. Asseblief Here, ek bid en vra dat U ons harte sal oopmaak voor U aangesig, berg my agter die kruis, Here, dat ek volle vrymoedigheid het om te spreek wat U op my hart gelê het. Ek bid en vra Here, kom seën ons met U teenwoordigheid met 'n diep stilte, wanneer dit kom by die Evangelie, Here. Asseblief, Here Jesus, ek vra dit in Jesus se heilige naam. Amen. Nou, ek is 'n evangelis. Ek gaan van dorp tot dorp, toer omtrent die hele Suid-Afrika so ver as wat ek kan. En oralste waar ek kom, vra ek die mense, wat is die evangelie? Baie min kan my antwoord, tragies. Dan vra ek presies hulle, is julle Christene? Ja, ons is Christene. Maar wat is die evangelie? Niemand kan my antwoord nie. Dit is tragies. Juist by daai skool wat ek van getuig het gisteraand, waar die Here maak sy hart openbaar het, ek het vir hulle gevra, wat is die evangelie? Hulle het gekom met ander snaakse dinge. Want te verduidelik hulle dat die evangelie is goeie nuus, hoop vir 'n mismoedige wêreld. 'n Wêreld wat op pad is na verderf toe sonder God, sonder genade. So sê ek vir hom, maak die bloed van die Here Jesus Christus, hy alleen kan jou reinig, hy alleen kan jou red. Hy sê, maar hoe bedoel jy? Ek sê, dis die evangelie. Dis die evangelie. Nou in Markus, ek gaan so rondspring in die Bybel. Ek het 'n baie aktiewe brein. Sodra ek klaar is by een punt, skakel ek oor na die volgende punt. So Markus 7 vanaf vers 20 gaan ek vir ons die probleem van ons mens gaan ek vir ons lees. Wat die Here Jesus gesê het. Markus 7 vanaf vers 20 en hy sê, wat uit die mens uitgaan, dit maak die mens onrein. Wat vanuit die hart van die mens uitkom, kom die slegte gedagtes, egbreek, hoerery, moord, diewery, hebsug, boosheid, bedrog, losbandigheid, afguns, lasterling, hoogmoed, dwaasheid. Al hierdie dinge, al hierdie booshede kom uit van binne en maak die mens onrein. Nou, die gedagte, as ons gaan na Romeine 3 toe, nou Romeine 3, as 'n mens die boek Romeine mooi gaan bestudeer, is 'n kostelike boek, waar die Here Jesus deur dit met mense kom gesels. Nou in Romeine 3 vers 23 is 'n vers wat ek van my gedagtes af gememoriseer het terwyl ek op Bybelskool was.
Ek het hierdie vers gevat en dit is 'n vers wat alles omvat in een sin. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle van die heerlikheid van God. Van ek tot by Daniel, ry af, na ry af, na ry af. Die hart van die mens is die ding wat ons veroorsaak om van ons van God af te skei. So tragiese gedagte is om te dink dat Daniel het in 'n Christenhuis groot geword. My pa was 'n sending gewees. Ons het hierdie dinge geken. Alles kopkennis, maar niks hartkennis. Dat dit nog nie 'n realiteit in ons lewe geword nie. En in Romeine 6 vers 23, maar die loon van die sonde is die dood. Nou, laat ou se gedagtes bietjie hardloop. In Openbaring en reg deur die woord van die Here leer dit vir my, dat as jy een keer voor God gesondig het, kan dit jou uit die hemel uit weerhou. Byvoorbeeld in Openbaring sê hy vir my, dat geen leenaar die koninkryk van God sal beerwe nie. Ek maak eendag die fout by 'n laerskool. Ek vra vir hulle, wie het al gelieg? Hy hele plek steek hulle hande op. Die hele skool, nou is seker soos 800-900 kinders. Tragies. Elke ene van hulle staan skuldig voor die Here, so klein soos wat hy is. Want hy is gebore in dit. Hy is gebore in dit. Uit die hart van die mens kom die boosheid. Daar was een keer 'n verhaal wat gebeur het. Daar was 'n jong man. Hy het net, sy pa was verskriklik ryk geweest, skatryk man geweest, skatryk. En wat toe gebeur het is, sy pa se vrou het ongelukkig gesterf en hy het nie meer familielede nie en hy het nou net sy seun, so sy seun bewaar hy soos goud. Hy kyk mooi na sy seun, hy gee vir sy seun wat hy wil hê. Eendag, toe gaan die seun uit en hy gaan na, ek weet nie, dit was seker maar, ag, was net 'n kuiertjie saam met die vriende, daar was nie drank of seker goed betrokke nie, want die seun was baie ordentlik geweest, baie goed gemanierd geweest. En as gevolg van 'n ander dronkbestuurder se nalatigheid, het die jong man by die kruising, die kruispad het hy gesterf. Die ou het oorgery en hy tref die jong man in die kar spin en dit is net chaos. En die seun was so mishandel toe hulle hom uit daai kar uitgehaal het, hy was flenters, hy kon hom nie herken nie. Hulle roep toe die pa, hulle sê, meneer, is die u seun? Pa breek in trane, hy sê, ja, dis my seun. Hulle sê, meneer, ons moet hom nou begrawe, maar die pa kom uit 'n baie snaakse gedagte. Hy sê, wag net. Ek wil hê iemand met my seun skilder soos wat hy daar lê. En hy kry toe 'n eenvoudige skilder. En die ou skilder, en hy skilder detail, en jy sien die tragiese ding wat met die jong man gebeur het. En toe die oom sterwe toe, hy het niemand om sy rykdom vir te gee nie. Maar hy was toe slim geweest. In sy wil het hy 'n brief geskryf vir die ou wat dit afkondig. En hy het gesê, verkoop die eerste 3 dinge en by die seun stop nie. En dan draai hy dit om. Dan draai hy die brief om wat hy nou geskryf het. En hy verkoop Van Gogh van links na regs, 2 miljoen, 3 miljoen, en dit gaan die pryse hardloop soos nog iets. En hy kom toe by die jong man wat geskilder is, sy seun wat geskilder is, wat so vernieuwd was as gevolg van 'n ander man se foute. Niemand soek hulle skildery nie, want dit is walglik om daarna te kyk. Dit maak jou siek, dit maak jou hartseer, dit maak jou depressief, dit maak jou net wens, ai, kan daai ding maar net uit my pad uitkom. Iemand steek toe hulle hand op, hulle sê 500 pond of 1000 pond, dit het nie vir baie gegaan nie. En die man wat die goed verkoop het aan die mense, stop toe, hy sê, die verkoping is verby. En die mense is ontstel, hulle sê, maar hoekom? Hy maak die boek toe, hy sê, agterop hy bladsy staan daar, die een wat die seun gekry het alles gekry. Die man het sy seun so lief gehad, dat ten spyte van 'n ander man se ongeregtigheid kon iemand
uit die seun uit seun ontvang. Die tweede gedeelte van Romeine 6 vers 23, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Die Here Jesus het gesien dat die wêreld boos is. God het gesien dat daar geen manier is wat die mens op hulle eie manier in die hemel kan kom. Geen manier is dat die mens die verhouding tussen God en mens kan herstel nie. Geen manier. As gevolg van ons harte wat vuil is. God moes toe sy seun gegee het. Nie geleen het nie, gegee het. God moes sy seun kruis toe gestuur het vir iemand anders se skulde. Het is vir my so hartseer om te dink dat die wêreld het 'n mispersepsie van die Here Jesus Christus. Die wêreld sien, jy kan maak wat jy wil, solank jy Jesus het. Nee, dis nie die boodskap van die Here daai nie. Die Here Jesus sê, as hy jou gered het, maak jy jou 'n nuwe skepsel. Alles, al die ou dinge het verbygegaan. Kyk, alles het nuut geword. Nie oud nie, nuut. En dit is vir my so hartseer om te dink, elke keer wanneer ek aan daai verhaal dink ek, hoe moes die pa gevoel het, toe hy sy seun daar gesien het. Hy lê daar, hy kan niks doen, hy is te laat. Hoe moes God gevoel het, toe hy vir Jesus gesien het? Ek is gebore in sonde, Daniel is gebore in sonde, en ons volhard in sonde, tot die dag, wat ons 'n besluit maak. Of vir hom, of teen hom. Daar's nie 'n grys area nie. Nou, my pa is 'n polisieman en ek was vir baie jare aan daai kant van die draad, wat ek nou baie droog gemaak het. En ek het eendag, steel ek iets uit 'n winkel uit, en my pa vang my, hy sê, nee maar, hoekom het jy dit gedoen? Ek sê, ek was dors. Hy sê, ek maak dit nie reg nie. Steel is steel, klaar. Of jy nou uitversteel of jy nou 'n kar steel. Steel is steel. As jy nou steel om iemand te help, of steel om jouself te help, steel is steel. As jy nou lieg om iemand te help, of lieg om jouself te help, lieg is lieg. Dit skei jou van God. Dit skei jou van die ewigheid af. Weet, soos wat 'n mens die woord van die Here lees, dan sien jy God se hart so raak. In Romeine, waar hy sê, alhoewel julle almal verdoem is, deur my seun kan jy gered word. En daar is so baie gedeeltes in die woord, wat 'n mens kan na verwys. As jy net die boek Romeine vat, kom dit soveel keer voor, en as jy boek Jesaja vat, selfs in die Ou Testament kom dit voordat dit gebeur in die Nuwe Testament. Dit is koslik, dis 'n mens aan dink, dat God klaar vir my en vir u 'n plan gemaak het. Efesiërs 1 vers 7, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van, ek maak dit persoonlik, my misdade, na die rykdom van sy genade. Daai lied wat ons gesing het, daai ene wat ons mee afgesluit het, daar is krag in die bloed. Ek maak hom altyd persoonlik vir my, want ek weet, as dit nie vir God was nie, as dit nie vir die Here Jesus was nie, sou ek of dood gewees het, of in die tronk gewees. En dis iets om te sê, want as ons na die tronke toe gaan, een na die ander, die mense kom na ons toe en hulle sê vir ons, as ons maar net geweet het, wat vir ons voorlê. As ons maar net geweet het, dat as ek dit doen en ek word gevang, weg met my. Toe ek op die Bybelskool was, ons reik elke Sondag uit na Polsmoor tronk. Dit is een van die grootste tronke in Suid-Afrika. Nou, dit is chaos daar. 50, 60 in 'n sel, terwyl dit eintlik net 30 kan huisves en is hartseer. Maar weet jy, wanneer die mense die evangelie bring, daai manne weet hulle droog gemaak.
Hulle weet, hulle het droog gemaak. Hulle harte is oop, omdat hulle gevang is. Die wat hier buite loop, sy hart is nog hard, want hulle het nog nie in hulle strikke getrap nie. Tragies om dit te sê, maar dis die waarheid. Dit is die waarheid. In 1 Petrus vers 18 tot 19, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is nie, uit julle ydelle lewenswande wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekloos. Die Here Jesus was verbrysel vir ons sondes. Gaan lees vanaand, na hierdie diens, as jy 'n tydjie wil hê, gaan lees Jesaja. Nie die hele Jesaja nie, Jesaja 53. Gaan lees Psalm 22. En dink aan die Here Jesus terwyl jy dit lees. Jy sal dink, jy sal besef, wat 'n skande is dit net nie. Ek weet baie keer breek my hart, as ek luister na mense, wat sê hulle is Christene, maar hulle lewe wys dit nie. Hierdie versie, vers 19 sê vir my, vers 18 en 19 sê vir my, nou, in ons tyd vandag, silwer en goud is nog ons baie werd. Dit is baie werd. As jy nou 'n goudmyn in De Aar kan kry, sal sien, almal sal De Aar toe trek. Het sal chaos wees, maar almal sal De Aar toe trek. Die Here noem dit is waardeloos vir hom. As so een grappie, wat ek nogals gelag het, daaroor, die een man sterwe, en hy lig hom 'n kans, om enigiets hemel te vat wat hy kan. Hy sê, ek kan net 'n blok goud hemel te vat. En hy sterf toe, hy vat toe die blok goud hemel toe, en Petrus staan by die hek, hulle sê nou, Petrus, wat het jy gebring? Die man sê, ek het 'n blok goud gebring. Hy sê, ai, die arme siel, ons paaie is vol van dit. Toe denk ek het gedog, die eerste keer toe ek het hoor, toe neem ek aansit, toe van, maar wie maak sulke grappe? Maar toe denk ek, maar dit is eintlik logies. Die Bybel sê, die paai is van goud. Dan wil hy vir hom eenvoudig net homself 'n stukkie goud hemel toe vat, dis my dom. Maar, net om dit te beklemtoon, dat mense hulle lewe sal gee vir goud. Maar hulle eie siel sal verlore gaan. Deur die kosbare bloed van Christus kan elkeen gered word. Wat Daniel gesê het is so waar die Here Jesus gesê het, elkeen wat na my toe kom, sal ek nie verwerp. Daniel was die soetstes van die soetstes, as ek het so kan stel, alhoewel hy het sonde in sy lewe gehad. Ons het dit nie dadelik gesien, soos wat julle in my lewe kon sien, want sy gedagtes het dit gebroei, en sy hart het dit gebroei. Myne, ek het dit net uitgevoer, wat hier plaasgevind het gedoen. Nou daar's 'n gedeelte in Galasiërs, waar die vrugte van die vlees baie mooi verduidelik. Nou die vrugte van die vlees, ek het, toe ek by die Here uitgekom het, het ek myself gemeen met die. Dit is eintlik tragies, ek het van dit gehad. Soos die meeste van die lys het ek gehad voordat ek die Here ontmoet het. Nou ek gaan net so vlugtelik, Galasiërs 5 vanaf vers 19, en die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, nywerheid, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie.
Dis maklik om te skinder, met val onder die. Te veel te eet, brassery. Dis lekker. Ek is 'n man wat hou van eet. Dis val onder die. Moord, gaan na Matteus toe. Matteus sê, as jy iets in jou broer het en jy haat hom in jou hart, klaar, moord gepleeg. Jy gaan nie, jy het dalk nou nie fisies geskiet of gesteek of wat ook nie, maar in jou hart het jy klaar gedoen. Die pad na die hemel toe is nou, min sal dit vind. Daar's 'n rede hoekom die Here dit sê. Min sal dit vind. En die aantal kere wat ek en Daniel al in kerke gekom het, almal is gered en geheilig in die kerk. Dit is vir my so hartseer, eintlik. Want hy is vasgevang in tradisie en hy besef nie, dat hy moet bekeer en breek voor God, voordat God hom kan red. Snaaks genoeg, terwyl ek besig was met die dinge van die wêreld, ek het kerk toe gegaan, maar in my eie oë het ek hemel toe gegaan. Totdat ek my lewe geweegskaal het met die woord van God, toe sien ek nee wat. As ek een gebreek het, het ek almal gebreek. In 1 Petrus 24 staan daar, want alle vlees is soos gras, en al die heerlikheid van die mens soos 'n blom van die gras. Die gras verdor en die blom val af. Maar die woord van die Here bly tot in ewigheid, en dit is die woord wat aan julle verkondig is. Is daar stryd in die lewe? Soek dit in die woord. Is daar ietsie wat jy mee sukkel? Soek dit in die woord. Nou Woensdag gaan ek 'n boodskap bring wat die Here op my hart gelê het, wat hy onlangs in my lewe kom doen het. Ietsie wat vars is in my hart. Maar ek wil graag afsluit met die gedagte. Na die vrugte van die vlees wat gelees was, en wat uit die hart van die mens uitgekom het. As God nou moet terugkom, en hy vat die woord, en net volgens sy woord oordeel hy, sal hy skuldig of onskuldig staan. Sal die Here sê, my kind, goeie en getroue diensknegt, kom saam. Of sal hy sê, gaan weg van my af, ek ken jou nie. Wat 'n tragiese ervaring moet dit wees, wanneer dit gebeur. Ek gaan afsluit met 'n illustrasie nou. Die Here wil hê ons moet hom vat aan sy woord. Hy sê, jy moet my glo en vertrou. Nou ek het 'n baie duur les geleer, wat my eintlik verskriklik so seer gemaak het. Ek het my verloofde uitgevat. Ek het haar uitgevat na Panarottis toe en ons het 'n bietjie daar gesels en dit is lekker om saam met jou verliefde te wees. Baie lekker. En sy begin toe te praat en te gesels en sy sê ietsie wat sy nie bedoel nie. Sy sê, weet jy wat, ek glo nie eintlik regtig dat jy dysleksies en ADHD is nie. My hart breek net daar in stukkies. Dadelik kom ek voor, sy sê vir my, ek sê nie ene. Het het so voorgekom. En ek breek en ek sê vir myself, weet jy wat, hoekom moet ek die res van my lewe met so iemand spandeer? Sy glo nie wat ek sê nie. Toe kom die gedagte op by my, ek is vasoortuig, die Here het in my kop gedruk, vergewe haar. Ek sê, hoekom? Want jy doen dit met my, ek vergewe jou. So, en hy Panarottis begin die trane te rol. Ek draai na haar toe, ek sê, weet jy wat, is okay, moenie stres. Jy weet nie eintlik wat aangaan nie. Ek sê lief jou, gee haar 'n swinkie op die kop en ek beweeg aan. Weet jy wat sy les is dit? Om te leer.
dat die Here sê vir my, ek sal vir jou sorg, ek sal vir jou help, en dan gemaak ek 'n plan vir iets anders. Ek vat hom ons nie aan sy woord nie waar. Die Here Jesus sê, ek sal jou red, ek sal jou reinig, ek sal jou skoonmaak, ek sal jou skoon hou. Kom net. My hart het gebreek, toe sy dit vir my gesê het, en toe ek het snap. My verloofde, sy kom toe en sy sê, weet jy wat, ek het dit nie so bedoel nie. Ek het dit anders te bedoel. Toe sy het verduidelik, toe maak het sin wat sy bedoel het. Ek het dit net verkeerd opgevat. Maar, die les wat ek daaruit geleer het, is vir my kosbaar. Ek sal dit ruil vir niks. Nou die Here Jesus, met alle respek, kom vanaand en hy klop in die deurkosyn van die hart. En hy vra, kan ek inkom? Of moet ek na die volgende hart toe gaan? En na die volgende hart toe gaan? En na die volgende hart toe gaan? Kan jy met sekerheid sê, as jy met al die Here uitloop, Here kom al my saak met U is reg. Ek weet dit met vrymoedigheid kan ek dit van U vra. Die Here het my vertrou met 'n werk om te doen. Ek moet gaan in die Evangelie bring aan die wat wil luister en die wat nie wil luister. Die woord is gebring, die Evangelie is verkondig. Ons is gebore in sonde en daar is 'n uitweg. Die Here Jesus leef, hy leef nie net in my hart nie. Hy leef vandag nog. Hy is dieselfde, van die dag toe hy gesterf het aan die kruis, tot nou toe. Hy sal jou aanvaar, net soos wat jy is, en hy sal jou kom verander. Dis wat hy met my gedoen het. Hy het my gered in my dronkenskap, in my bedwelmdheid, in my bende goed. Die Here het my kom red daaruit. Ek het nie eens meer begeerte na dit nie, want hy het alles net gemaak. Kan jy getuig van so dag? Hy het alles net gemaak? Of was daar nog 'n kamertjie in die hart wat seën maak? Ag, die wedergeboorte is iets kosteliks. Wedergeboorte is net wat hy kan bring, met alle respek gesê. Nee, die Here Jesus Christus, deur sy bloed, kan dit bring. Is u 'n bloedgewaste kind? Of is u maar net een keer gebore en in 'n tradisie vasgevang? Kom ons sluit die oë vir ons afsluit, maar wil dit tyd gee van stil gebed. Praat 'n bietjie met die Here, roep uit na die Here. Deel jou hart met hom. Nie een van ons gaan luister nie. Deel dit met jou hart uit. Praat met hom en luister. Dit is my kosbaar. Here Jesus, baie dankie vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie vir U bloed, Here. Ek dink wat se prys het ons kos om U lewe vir vyande te gee, iets wat U gehaat het. Ag Here, dankie as mense vandag in ons lewe vandag wat kan getuig van ware wedergeboorte, bloedgewaste kinders, harte rein en skoon. Ek bid en vra Here, kom seën ons, kom openbaar die behoefte in ons harte, dat ons kan kom kniel oor die kruis, wat U wag vir ons daar. Ek bid en vra Here Jesus, seën asseblief die groepie wat gekom het vanaand, is in 'n weeksaand, almal werk môre, maar hulle het moeite gedoen om te kom. Seën hulle daarvoor Here asseblief. Dankie dat ek U daarvoor kan vertrou. Bewaar ons op pad huis toe, Here. Dankie daarvoor. Loof die Here Jesus, want U is altyd goed. Amen.